So lekker om saam met julle te kuier. Kan ons net die worship team net 'n hande klap gee? Ek dink is 'n voorreg wat ons het om deur soveel talentvolle musikante gelei te word elke Sondag en dan vir Martin. So net 'n grappie, waar's Martin? Hy het nog gemis. Okay, so julle ons is vir my lekker om weer saam met julle te kuier. Het voel of ek baie lank klaar saam met julle gekuier, intussen het ons getrek en 'n baba gekry. So ons slaap maar min, bid vir ons en so ja, maar ons is besig met ons reeks Love Revolution. Love Revolution. En ek dink hierso is die ding vir die van julle wat miskien die eerste paar maande van hierdie jaar saam met ons gemis het. Ons as hele Doxodeo family fokus hierdie jaar op die tema van liefde. En hoe lyk liefde? Hoe lyk liefde prakties in ons lewens? Sien, want daar's iets in liefde wat oorgaan in aksie, nee. Ek bedoel, dit is, wie van julle hier is onlangs in 'n verhouding en is heiliglik baie verlief? Steek op. Yes, okay, wag, ons moet plan maak. Okay, maar okay, wat my bekommer, nee, is individue wat hulle hand opsteek, okay? So dit sê net een ding, die ander persoon weet nog nie. Alright, laat ek vir julle 'n tip gee. Okay, vertel die ander persoon hoe jy voel, alright? Of as hulle heiliglik langs jou sit, nudge hulle net so, en dan wink jy vir hulle, okay? En dan gaan dit even awkward wees vir die res van die aand, maar sien julle, daar's iets, ek en jy kan vir onsself sê, weet jy, en vir mekaar sê, hey, ek's lief vir jou, hey, ek's lief vir jou. En, maar dit is, die hele konsep van liefde, ek bedoel, dis wat Jesus sê, hierdie is hoe mense gaan weet, dat julle my disippels is, hoe julle mekaar lief het. Okay, maar is interessant, hy sê nie, oor hoeveel keer julle vir mekaar sê, dat julle mekaar lief het nie. Sê nie hoeveel keer jy dit op jou Instagram story post, dat jy so lief is vir ander nie. Sien, want daar's liefde, raak alleenlik iets wat iemand se hart verander, wanneer daar aksie bykom. Right nou, vir die 4 verliefdes wat hier sit, ek bedoel, dit is toe ek vir Sonay, my vrou, toe ek nagekyk het en gedink het, yes, sy is oulik. Verstaan, het ek nie net aanhou op mixe daai tyd, nee, nie rarig nie, ek het net gemis. Alright, so julle is soos, wow, okay, so mix het, as jy WhatsApp in die 80s gehad het, was dit mix het. Okay, so, maar die ding is, ek het nie die hele tyd net vir WhatsApp soos die, hey, ek's lief vir jou, hey, ek's lief vir jou, woo, hey, ek's lief vir jou, en die verstaan, dit is soos 'n graad 4 keis, okay, hey, nee, ons gaan uit, maar die naaste wat ons daarin kom, ons gee mekaar nou en dan 'n chocolate op Valentine's Day, en dit is omtrent dit, maar, sien, dit het my nie, iemand moes my nie oortuig, om ons worshond vol sweets te strap, en dit by haar venster in te gooi die een dag nie, okay? It happened, okay? Is rarig, sy was siek, ek wou nie naby hom kom nie, want sy gaan my aansteek, toe gooi ek ons worshond daarin, soos 'n kamikaze pilot daarin, so okay, so, maar verstaan, daar's iets in liefde wat 'n natuurlike uitvloei het van aksie. Jy het nie nodig om my te oortuig, ek hoef nie 'n reminder te stel op my foon, luister, jy moet gou jou vrou soen nie. Sien, en tog as ons na ons lewens kyk en ons sê, wow, great, ons het almal so lief, ek het julle lief, en yes, ons sê, hoorie, wow, ons het die wêreld lief, en ons wêreld lief, maar ons kyk ons na ons aksies, en dan al wat ons sien, baie keer is net ons eie klein boksie in ons eie lewe. En ek sal lief hê en ek sal aksies by my liefde sit, solank dit my laat goed lyk. Solank ek net vir die wêreld kan vertel, hey, kyk hoe nice het ek lief. Sien dat ek dink ons lewe in 'n generasie wat so selfgesentreerd is. Dat ons mis geleenthede
om in mense se spasies in te klim. Om 'n verskil te maak in mense se lewens, dat ons wegbeweeg net van die hit and run goed wat ons sê, okay, great, ons doen dit en dit is goed ouens, maar as dit net bly by hoor jy ons het so 'n paar mense gevoer Vrydag aand en ons het hulle nooit weer gesien nie, dan wonder ek, weet jy wat, is dit regtig die intensie van God se liefde? Of is daar ietsie van 'n aksie om te sê, weet jy wat, ek gaan in iemand se lewe instap en ek gaan 'n verskil maak. Nou, ons het 'n projek wat ons so tussen die studente en die young adults hardloop, wat ons noem Lifting Dreams. En dis een van daai areas waar ons gegaan het om te sê, luister, ons wil nie net ingaan, een ding gaan doen en dan weggaan nie, maar ons gaan weekliks, gaan ons in kinders se lewens inspraak hê. Ons gaan 'n pad saam met hulle stap, maar hoor gou net ietsie van bietjie agtergrond en 'n getuienis van wat gebeur by Lifting Dreams. Baie julle, Lifting Dreams is 'n weeklikse uitreik. Ons gaan na gemeenskappe om kinders by te staan met hulle skoolwerk. Gemeenskappe soos Mamelodi, Soweto, Eersterus en Potchefstroom. Maar nie net gaan dit daaroor nie, dit gaan oor gemeenskapbou. Soos ons slagspreuk lees en ek die vrywilligers elke week herinner, is ons daar om verhouding te bou, liefde te saai en impak te maak. So as jy wil deel word, kom sluit by ons aan en kom sing waaroor dit gaan, want daar is definitief impak te maak. Een so storie van impak wat ek graag met julle deel, is die hoof van die hoërs waar ons betrokke is in Mamelodi, deel met my mee dat hulle 'n 3-voudige groei in slaagsyfer in hulle wiskundepunte gesien het oor die laaste jaar sedert ons betrokke is. So as jy belangstel, jy hoef nie 'n onderwysstudent of uit die beroep uit te kom nie, jy moet net liefde wil kom saai. Sien jou Saterdag. As ons werklik 'n verskil wil sien in mense se lewens, gaan ons moet sekere opofferings maak en ek dink dis baie keer die moeilik van liefde. Dit kos iets. Dit kos van my om 'n Saterdagoggend af te staan, om te sê, weet jy wat, ek gaan in 'n kind se lewe invest. Ek gaan dit net een keer doen nie, ek gaan volgende maand of volgende week gaan ek weer terugkom, want dan gaan daai selfde kind daar sit. En alhoewel ons 'n verskil maak met die, soos wat jy hoor met die wiskunde en die Engels en net hulle skoolwerk, maak ons 'n massive verskil in die opvoedkunde, maar meer as dit is vir ons, dis vir ons iets wat ons kan skuif, wat ons 'n verskil kan maak, maar meer as dit, kry ons die geleentheid om in kinders se lewens konstant te invest. Sien, iewers ons moet daar skuif kom in ons paradigm van hoe wys ons liefde. Van weet jy wat, ek gaan op 'n afstand, ek gaan almal net op 'n afstand hou, ek sal hier van 'n afstand af, hier my sekere goedjies, of dit nou is so nou en dan, miskien nog tyd, of miskien so nou en dan geld, of wat ook al nodig is, sal ek gooi, maar asseblief net nie meer van my vra nie. Waar ek glo die Here challenge ons, en ons glo die Here challenge ons as gemeente om te sê, maar weet jy wat, skuif. En wees daai een persoon wat in wie se lewe jy gaan ingaan om 'n verskil te maak. Wees daai een persoon wat jy gaan identifiseer om te sê, weet jy wat, ek gaan in jou lewe intree en ek gaan jou posisioneer, en ons kry so 'n storie in die boek van Filemon, en dis 'n interessante boek, as jy hom nog nie gelees het nie, hy's net 21 verse lank. Alright, so dan kan jy vir jou ma ook sê, jy het 'n hele Bybelboek gelees. Okay, maar dit vertel hierdie storie, en daar's 3 karakters wat jy kry in hierdie storie. Dis Paulus wat dit skryf. Paulus sit in die tronk. Alright, hy's al 'n ou man, hy sit in die tronk, en hy skryf hierdie brief aan Filemon. En jy tel in die storie en in die brief op, tel jy dat hy en Filemon het 'n redelike sterk verhouding gehad. En hy skryf vir hom eintlik vir Onesimus se part. So hy staan in 'n gap vir Onesimus. En Onesimus, sy storie is, hy was 'n slaaf by Filemon gewees. En rumor has it dat hy goed gesteel het by Filemon, en hy is weggejaag,
En eventually kruis hy en Paulus se paaie weer. En Paulus besluit, dat weet jy wat, ek gaan in hierdie ou se lewe gaan ek begin invest. Ten spyte van wat hy gedoen het. Sien, want partykeer gaan ons moet intree in mense se lewens wat dit nog nie verdien het nie. En wat dit nie verdien nie. Maar wat ons 'n stuk genade gaan wys, en ons gaan in hulle lewens intree, en ons gaan hulle posisioneer. En Paulus doen dit met Onesimus, en hy gaan basically, en hy vra vir Filemon, luister hier, so hierdie is Onesimus, onthou jy hom, ek wil hê jy moet hom weer terugvat. En nou ons gaan so 'n paar verse gaan lees, jy kan die hele boek gaan lees, en die hele brief gaan lees, dit gaan jou nie eens 10 minute vat nie, maar ek dink so 'n amazing story, net van iemand, wat eerstens goeie verhoudings het, en tweedens in 'n gap staan vir iemand, wat verder gaan as net oor jy sterkte, ek bid vir jou, maar om te sê, luister, waar kan ek jou help, en hy stel die storie op in vers 3, hy sê, genade vir julle en vrede van God, onze Vader en die Here Jesus Christus. Ek dank my God altyd wanneer ek aan jou in my gebede dink. Omdat ek van jou liefde en geloof hoor, wat jy met betrekking tot die Here Jesus en al die heiliges het. So hier skryf Paulus, hy sê, luister, eerstens ek bid vir jou. En ek dink, ons kan iets leer uit Paulus se verhoudings uit. Dat regdeur sy briewe, is een van die eerste goed wat hy konstant sê, luister, jy is in my gebede, ek bid vir jou, en is nie van daai sterkte, ek bid vir jou, en dan bid ek nie vir jou nie. Right, dis regtig, want daar's iets in die uniekheid, ouens, van die liefde wat ons vir 'n wêreld kan wys. Is daar ietsie, en ons het laasweek daar nog gekyk, van gebed, wat krag dra. Dat ek en jy, as ons waarlik sê, ons is lief vir iemand, saam met daai liefde, is daar verantwoordelikheid vir my en jou, om te bid vir daai mense. En moet dit so uitvloei wees uit ons hart uit, en ons tel dit op in Paulus se lewe en sy verhoudinge, en dan gaan hy en dan sê hy, yes, weet jy wat, ek is so gebless deur die liefde, wat ek hoor julle vir die mense gee. Sien, ons sien ietsie van dadelik Paulus se vrug van sy lewe. Sê, weet jy wat, ek het julle lief gehad, en nou, dit maak my hart so bly om te weet, julle het ander lief, julle het die gemeenskap lief, en dan gaan hy aan in vers 8, en dan daar tussenin, vertel hy nou so 'n bietjie van Onesimus, en sê, luister, hy was voorheen, was hy eintlik useless gewees. Okay, hy sê dit nou net bietjie mooier, maar hy sê, was nie vir jou bruikbaar nie, okay, maar hy sê, hy was useless vir jou gewees, maar ek het 'n pad met hom gestap, en hy sê, daarom, al het ek baie vrymoedigheid in Christus, om jou te beveel wat betaamlik is, pleit ek liewer ter wille van die liefde. Ek, Paulus, as 'n ou man, en nou ook 'n gevangene van Jesus Christus, pleit by jou vir my kind, Onesimus. Dit is aan die woorde wat hy daar gebruik. My kind Onesimus. So jy sien Paulus, wat vir Onesimus geïdentifiseer het, en 'n proses met hom gestap het, en in sy lewe ingetree het, en gesê het, luister, saam met jou gaan ons deur hierdie ding kom. Saam met jou gaan jou verlede nie meer saak maak nie, gaan ek saam met jou in jou prentjie inklim, en ek gaan jou groei, ek gaan saam met jou deur goed werk, en ek gaan jou posisioneer, en hy gaan aan, en hy sê in vers 15, hy sê, want miskien is hy om hierdie rede 'n tydjie van jou geskei, dat jy hom vir altyd kan besit, nie meer as 'n slaaf nie, maar meer as 'n slaaf, as 'n geliefde broer, in die vlees, sowel as in die Here, veral vir my, hoeveel te meer vir jou. Sien, en hier sien ons nog 'n transisie wat gebeur het. Want Paulus het 'n slaaf gekry. Hy het 'n slaaf geïdentifiseer. Slaaf wat nie teen weggehardloop het ook nog. En hy het hom gevat, en hy het in liefde en in genade om ingetrek, iets wat hy nie verdien het nie, om te sê, luister, jy maak iets so naby verhouding om met hom begin bou, dat hy is nou 'n broer vir my. Nou gaan hy aan in vers 17, hy sê, as jy my dan
vir 'n metgesel hou, hy praat nie van 'n troue nie, neem hom aan net soos vir my. En as hy jou benadeel het of iets skuld, sit dit op my rekening. Ek, Paulus, het dit met my eie hand geskrywe, ek sal betaal. Om nie te sê jou rekening nie, want jy is daar by jou eie persoon ook aan my verskuldig. Sien, hier kom Paulus en is een laaste ding wat hy doen, en hy sê, weet jy wat, daar's 'n gap. En ek gaan in daai gap staan en sê, luister, hierdie Onesimus, en wie ek in my lewe toegelaat het, wie ek my lewe ingestort het, as hy jou enigiets skuld, as hy verlede nog skade het daar by jou, sit dit op my rekening, ek sal betaal. Sien, dit is eintlik hierdie amazing story, van dan gaan hy aan en hy vertel net weer hoe Onesimus, en eventually het Philemon om weer ontvang, by hom, en nie as 'n slaaf nie, maar meer as 'n slaaf. Sien, ons kry hierdie storie van Paulus, wat sê, luister, hier is iemand, wat oor my pad gekom het, en hy kon maklik sê, luister, ja, dit klink taf, ek gaan gou vir jou bid, en gesê het, bless jou sterkte, nee, en hy sê, maar hy het besluit nie. Sien, hier's 3 goed, wat ek dink my en jou kan help, wanneer ons dink om persoonlik, om liefde persoonlik te maak met mense, om in mense se spasie in te klim. Want ons wonder baie keer, ons wonder oor hier is, nou ry ek op die pad, en daar's iemand nou by die robot, wat nou vra, wat doen ek? Verstaan, en partykeer as maar uit skuldgevoel uit, of om my eie gewete te sis, oor hier, soos vir jou ietsiekie, moet nou net nie gaan droog maak met dit nie, ok, nie is reg. Verstaan, en ons wonder, hoe moet ons dink oor hierdie goed? Sien, die eerste een wat ek vir jou wil sê, is, in Engels, hy sê, we are called to respond to a voice, and not a need. We are called to respond to a voice, and not a need. Sien, nou is daar's baie behoefte, behoefte in ons stad, in ons wêreld, daar buite. Net op pad huis toe gaan jy 10 teen 1 paar behoeftiges kry. En hoe dink ons oor dit? Sien, en dis 'n ding wat ek in my lewe probeer implementeer, is om te sê, weet jy wat, ek sien 'n need, maar ek is geroep om te reageer op die Here se stem. So partykeer stop ek by 'n robot en ek voel die Here sê, bless hierdie ou. Partykeer stop ek by 'n robot en ek voel, weet jy wat, nee, ek gaan nie. So partykeer kom al mense my pad langs en dan sê die Here, hoor, jy weet wat, klim in 'n spasie en hoor hulle storie ensovoorts, en partykeer nie, maar daar was 'n tyd in my lewe wat dit nie so was nie. 'n paar jaar terug net, ons as gesin finansieel bietjie tight gegaan, en dan raak AJ, synige AJ, en ek wil alles net hou, en dit is hier, en ons elke sent omdraai, en goeders, en ek besef, daar is ietsie van goeie stewards wees, maar dan sal ook kere wat die Here gepraat het met my, en ek nie gedoen het, wat ek beleef het in my hart nie. En dit het begin so klein, soos om by Spar te staan, en daar's 'n ou tannie wat voor my staan, en sy tel die sente so af, om nou 'n bietjie brood en melk te koop, en waar ek gewoonlik in daai season was, van hoor jy, gaan hierdie nog tyd vat, kan niemand vir haar calculator gee, verstaan, is ek challenge hier in my, en dis iets so klein, soos om te sê, luister jy wat, sit dit op my rekening, ek sal betaal, maar uit iets so klein, sê die Here groot goed kom shift in my hart. Weer om te sê, luister jy, vir wie leef jy? Gaan dit net alles oor jou en jou wêreldjie, en jou gemak? Of het ek 'n plan met jou, en nou is dit al ietsie van 'n gewoonte, as ek dit sien, en goed, maar nou die Here het dit ook nou al geskuif, om te sê, luister jy, daar's mense in ons lewens, wat ons intentioneel besluit het,
ons is vriende met hulle het nog nie besluit nie, maar ons het besluit, nee, hulle het ook eventually besluit, maar ons het net sê, luister, ons gaan vir julle bid. Ons gaan vir julle liefde wys, en ek praat, verstaan, van hulle is behoeftig, van hulle het glad nie. Hoe kan ek het stel, materialistiese behoefte nie, maar emosioneel is al soveel gebrokenheid. En om te sê, luister, ek gaan aanhou, ek gaan aanhou bid, ek gaan aanhou daar wees, ek gaan aanhou hoor hoe gaan het, ek gaan aanhou support, ek gaan saam celebrate, ek gaan saam huil, ons gaan daar wees, en dis hoe die Here die ding laat groei het in ons lewe, maar ons is so belangrik, as ons gaan vaskyk in 'n need, dan gaan ons hierdie once-off goedjies gaan ons doen, en dit gaan vir baie kort rukkie 'n baie klein impak hê. As ons begin luister na die Here se stem, dan glo ek posisioneer hy ons miskien vir ietsie kleins aan die begin, en dan vat hy dit na iets groots toe. En dan, die tweede een is bouverhouding. Bouverhouding. Want hierdie is die maklike escape. Solank ek net nie moet betrokke raak nie. Solank ek net nie moet verhouding bou nie. Solank ek net nie moet hoor wat jou storie nie. Solank ek net nie met jou hoef te praat nie. Sien, maar wat ons sien in Paulus se lewe is hoe hy verhouding gebou het. Soveel so dat hy Onesimus sien as 'n kind, as 'n broer, daai verhouding, jy sien in die verhouding wat hy in Filemon se lewe het, en daar's soveel plekke waar Paulus deur verhoudings impak gehad het. Sien dat ek en jy, miskien, en ek weet nie wie dit is nie, miskien is dit iemand in jou koshuis, miskien is dit 'n student wat jy weet behoefte het, miskien is dit 'n werkskollega, wat dit ook al mag wees, miskien is nou iemand wat die Here op jou hart lê om te sê, weet jy wat, daai persoon, miskien moet jy net daar begin connect, miskien net gou gaan hoor, hoe gaan dit? Ek bid vir jou, wat is jou storie? En hoor, en bou verhouding, en dan, die laaste ene, is om jouself die vraag af te vra, wat kan ek vir hulle doen, wat hulle nie vir hulle self kan doen nie? Wat kan ek heiliglik vir hulle doen, wat hulle nie vir hulle self kan doen nie? Sien, Paulus besluit, hy staan in 'n gap vir Onesimus, en hy gaan met Filemon praat. Hy het 'n gap gesien, en hy het gesê, luister, daar's nog iets wat hy nie kan doen nie, hy kan nie jou terugbetaal nie, so sit dit op my rekening, ek sal betaal. Sien, as ek en jy onsself hierdie 3 konstant check oor dit wat ek nou beleef, of Here, wat sê U in hierdie situasie vir hierdie persoon? Om verhouding te begin bou, want uit verhouding uit is dit waar liefde impak begin dra. En dan om te sê, wat is daar heiliglik wat ek vir hierdie persoon kan doen, en wat se gap kan ek staan, wat kan ek vir hulle gee, al verdien hulle dit nie, om ietsie van God se liefde vir hulle te kan wys. En dan sê dit is nie net finansiëel nie. Dit kan emosioneel wees, dit kan soos Paulus wees wat sê, luister toe, maar ek sal met hulle praat. Dit kan 'n kontak wees, 2 mense wees wat jy aan mekaar voorstel, you name it, daar is soveel plekke, soveel geleenthede as ek en jy net ons oë oopmaak, waar die Here my en jou kan gebruik, om vir iemand anders te doen wat hulle nie vir hulle self kan doen nie. Ons campus in Londen het 'n amazing story. Paul Piekhaver, wat een van die spanlede daarop in ons Londen campus is, hy was gehonour deur die Queen so 'n jaar of wat terug, en met 'n amazing story wat eintlik al die 3 hierdie konsepte 'n voorbeeld kan vat van hoe die Here ietsie kleins, 'n verhouding individueel kan gebruik en 'n massiewe impak kan hê in 'n stad en in 'n omgewing. So kyk gou saam met my na hierdie storie. This is the Coronation Stone in Kingston upon Thames in southwest London. It's where the first 7 Saxon kings of England were crowned, and it's what gives this area its royal connection. It's the royal borough of Kingston upon Thames. Hi, I'm Paul Pickhaver, and I lead City Changer Projects, which is part of Doxodale Community Church here in London. Last year, when the Queen died, a number of people wrote cards and gave gifts to the royal family in memory of the Queen. And King Charles III decided to give
all those gifts, together with his own donation, to one UK charity. He gave it to the Fuel Bank Foundation. It's a charity that we are part of as City Changer projects here in Kingston. We started it as a pilot here some years ago. 12 years ago here in Kingston, we set up something called Kingston Food Bank to help people who were just struggling financially and couldn't put enough food on the table. There was a young man who came for help at that food bank who also told us he couldn't pay for the gas and electricity at his home. And we discovered that people were struggling with these eating and heating. How could they make both work? And we went to spend some time with that young man, cleaned up his flat, and had a conversation, discovered that he was in arrears with his energy company. And we tried to get him some help to get his debts written off. And actually the energy company said no. And it led to me writing them to say that there were some things that were unfair. It seemed like he was paying far more per unit for his gas and electricity than I was, because he couldn't pay by direct debit. He was having to pay as the bills came. In the winter months, he was paying really high bills. And so I wrote a letter to the chief exec of that energy company, one of the biggest energy companies in the UK. And I got a reply. And the reply told me that they were doing some good things they thought to help people who were struggling, but that we'd raised some important points and could we start a conversation. That resulted in me inviting them to come to Kingston, come and meet this young man, come and see what we were doing about food and was there something we could do with fuel. That conversation led to a pilot being agreed to start here in Kingston. And so in April 2015, we gave away the very first energy voucher under something then called Empower Fuel Bank. That energy company set up a charitable foundation and asked if I would go and speak at its launch to see how this could grow from not just being a local pilot, but a national project. Today, the Fuel Bank Foundation is the only UK charity that gives crisis support to families who are struggling with prepayment meters, paying as you go. And they've given away millions and millions of pounds. And yet it all started here just because we went to meet the needs of one person. You know, our starting point in this whole thing wasn't to set up some big national program of things that would attract millions of pounds and change situations for people right across this country. Hundreds of thousands of people have had help. Actually, all we wanted to do was to show love for one person. Actually, to go and help someone clear their flat. Actually, the outcome I'd have wanted really was just to have that one person's 600 bill debt written off. And that's all we did. We went on that journey just to see if that could happen. And yet we saw so much more happen. We didn't wait for something to be big before we started doing it. We just started with a small thing. Let's write one letter. Let's help one person. And we saw some incredible things happen. I think that showed for us what God is like. We just move and show love, and he just comes and shows his love. And that's always so much more. One of the things we did at a point is we made a video for the energy company so they could tell the story to their staff. I think it cost them £20,000. It wasn't a bigger sum of money for them. And all their staff, 600 people, got to hear the story. The next year they did their staff satisfaction survey and their stats went through the roof. They'd never had reports about how well they were doing as a company from their staff until they told the story of what that company was doing for some of the poorest people. One of the amazing things for me, was that first day I would go to someone's house, they're struggling and just went to clean a flat. And yet when this project had launched, it was recognised by the Prime Minister and by the Queen. And I found myself invited to a palace to receive an award in recognition for this project. And yet it started so small, I'd never seen it could go to what it became. It's amazing what God does when we just move and take action with the things that we have. We see something that we think, this isn't right, this isn't fair, this seems wrong. What does it look like when God shows up and he begins to put things right? And we talk and dream about seeing cities transformed and communities transformed by love. I think through this story of Fuel Bank, we just saw that happen. And so today we are still part of that. Every week through the projects we run here, we're able to give away a voucher, a very simple thing. It doesn't matter which energy company those people are with. They get £50, they're able to go home and the lights are back on, the heating is back on, they can cook the food that we've given them. Often those moments of tears because people don't know it's happening. And so we're just so thankful to God that we have in our hands now these tools to help, give real practical help, knowing that this is something God has opened for us to be able to do and we can show his love in these practical ways.
Mr. Paul Pickhaver for services to the food bank and to the community in Kingston upon Thames. I think one of the most important aspects of an investorship is to be able to reward in a suitable way the selfless service and dedication of so many of these remarkable people. People who've dedicated their lives in all sorts of sort of unseen areas. I'm aware, only too aware, that for the vast majority of people who come to investigate, it is a very important moment in their lives when they've been given an honour and a reward and a thank you for all the marvellous things they've done. Will you stand with me? Staan, kom ons staan. Ouens, kan julle imagine? Ons universiteit, ons koshuise, ons stad kan lyk as ek nie besluit, weet jy wat, ons gaan liefde persoonlik maak. Ek gaan by my koshuis en ek gaan iemand identifiseer wat ek weet daar nie is. Ek gaan begin verhouding bou. Ek gaan gaps begin staan. Really imagine wat 'n ripple effect het kan hê. Wil jy nie saam met my vanaand commitment in jou hart maak om te sê, Here, ek gaan nou liefde begin prakties maak. Ons het nou mooi gekyk hierdie jaar na die teorie en na alles en hoe awesome liefde is. Maar ek gaan dit nou na my hande toe vat en ek gaan begin iets doen. Here, ek vra jou om my te lei en my te guide. Dit waar U wil hê ek moet betrokke raak. Nou, en ek dink is amazing hoe die Here iets kleins soos daai een persoon net een persoon help sal kan vat. En 'n hele gemeenskap word beïnvloed. So ek gaan vir ons bid en ja, Here, dankie. Dankie vir die opportunity wat ons het. Dankie vir die mense in ons lewens, Here. Dankie dat U ons eerste lief gehad het, Here, maar ons wil bid dat U ons nou sal lei en sal guide. Dat die liefde wat ons in ons hart het, Here, mag dit oorgaan in aksie in ons lewens. Here, wys ons die mense, sodat ons gaan, Here, vir ons met betrokke raak. Here, help ons om verhouding te bou. Here, help ons om geleenthede te sien. Here, gee ons kreatiwiteit, hoe ons in mense se spasies in kan klim en die liefde prakties wys, Here. En mag dit ons storie wees, wat U sê, Here, dat mense ons goeie werke sal sien, Here, maar ons Vader in die hemel al die eer sal gee, Here, dat soos wat ons lief het en prakties lief het in 'n wêreld daar buite, mag mense gekonfronteer word met U liefde vir hulle, Here. En hulle harte, Here Jesus, weer terugdraai na U toe. Dankie vir dit, dankie vir die liefde en dankie vir die voorreg wat ons het om dit te kan uitleef in 'n wêreld daar buite. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Every step I take, in all the choices and decisions that I make, it's the way of love. It's not a word that I just use, mere emotion on its own. It is far beyond the boundaries that I know. It's the way of love. I am burning
is all around. Your glory, He knows no bound. Your kingdom is here and now. Your presence is all around. Your glory, He knows no bound. Your kingdom is here and now. Your presence is all around. Your glory, He knows no bound. Oh, I am grounded in His There is power, there is fullness in His love. I am anchored in the Father's endless love. There is freedom, there is fullness in His When we say there were walls between us, by the cross you came and broke them down. You broke them down. There were chains around us. By your grace we are no longer bound. No longer bound. You called me out of the grave. You called me into the light. You called my name and my heart came alive. Your love is greater. Your love is stronger. Your love awakens, awakens, awakens me. Your love is greater. Your love is stronger. Your love awakens, awakens, awakens me.
dat U die weg, die waarheid en die lewe is, Here. Here, dankie dat U vir ons in die gap gestaan het, sodat ons vandag in die gap kan staan vir die mense wat oor ons pad kom, Here. En ons bid dat ons soos Paulus sal wees, wat in die gap staan vir mense wat dit dalk nie eers verdien, Here. Maar ons weet, U het daai persoon geroep vir 'n doel. Here, ons bid dat ons in ons universiteit en ons omgewing sal ingaan en 'n verskil sal maak vir U, dat U liefde so teenwoordig sal wees, dat mense net sal weet, ons is van U af. Amen. Amen. Jy is so welkom, jy sitplek te neem. So ek weet nie van jou nie, maar ek en my vrou is mal oor 'n markie op 'n Saterdagoggend. Is daar nog sulke mense? 'n Boeremark, Haasy, Busstop 7, lekker. So die 10de Junie wil ons jou uitnooi, ons gaan ons eie gemeente kuier, mark lekker hier buite hou, Saterdagoggend, so nooi jou vriende, nooi almal wat jy ken, en kom geniet die oggend saam met ons, dit gaan 'n heerlike gemeente kuier wees, so ons wil ook graag weet, hoeveel pannekoeke ons moet bak, so ons wil graag hê, gaan registreer asseblief vir ons, by die infotoonbank of by die kalender op die website, en sodat ons graag genoeg pannekoeke en al die goedjies kan hê daai oggend, en ons wil nie hê dat jy opdaag en dan is daar nie nog pannekoeke oor nie, of alle ander lekker dinge wat daar gaan wees nie, so dit gaan 'n awesome oggend wees, en bring al jou vriende en familie saam vir daai oggend. Dan as jy graag 'n geleentheid soek om nog verder geestelik te groei, skop daar môre aand 'n kursus af met die naam Groei, en so jy is meer as welkom daarin te skakel, en dan ook as jy jou roeping wil ontdek, is daar ook 'n kursus daarvoor, Explore, hy skop ook môre aand af, kom wees deel van dit, so awesome geleentheid om ook dit te kan doen. Dan, dit is lekker winter, maar die Here werk nog steeds, en daar is nog steeds goedjies wat gebeur, so kyk saam met ons die familienuus vir alles wat voor lê. Tydens die verlovingsfase van jou verhouding gaan die meeste energie en geld om die groot dag te beplan. Maar die waardevolste belegging wat jy in jou huwelik kan maak, is om jou toe te rus met God se perspektief oor 'n gesonde huwelik. Ons is verloof wat nou is ontwerp om al jou vrae oor getroudheid te beantwoord en jou gereed te maak vir die res van jou lewe saam. Ons huweliksaand van 19 Junie is om die draai, vir alle getroude en verloofde paartjies. Op 'n koue wintersaand is daar dan min dinge so lekker soos heerlike vars gebakte brood en lekker sop. Saam met ons gassprekers Joe en Shay Strooveld kom bedien hulle ons met die tema vir die aand, Ek plus jy is gelyk aan ons. Slegs R100 per paartjie, kindertoesig is ook beskikbaar, registreer op Church Suite. Om in te skryf of meer inligting te kry, besoek ons kalender. So Dinsdag aand is daar 'n studente social by the Grove Mall, net hier uit op Linwoodpad, daar's 'n lekker studente social, julle gaan ijskaats. So doen jou strek oefeninge die middag, kom lekker saam, kom ijskaats saam, dit gaan baie lekker wees. En dan na die tyd is daar lekker sop, lekker warm sop met 'n lekker broodjie in die jeugsaal, net soos wat jy uit te gaan net hier buite. So kom kry vir jou 'n lekker bakkie sop met 'n broodjie, dis absoluut gratis. Al wat jy moet doen is, jy moet met die persoon voor en langs jou praat. Dis nie so moeilik nie. En dan as jy kontant gebring het, sit asseblief dit in die koevertjie, daar's blouers daar agter by die deure, en dan moet julle 'n awesome week hê, sien julle volgende week.